Was jy ooit by Jesus vir die reiniging, waar daar is deur die bloed van die lam? Glo jy in genade vir beveiliging, deur die kosbare bloed van die lam? Is jy rein deur die bloed, ja, deur die kosbare bloed van die lam? Is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? Wandel jy nou dagelijks met jou heiland saam, deur die kosbare bloed van die lam? Is jou siel volkome op sy grote naam, deur die kosbare bloed van die lam? Is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? Ja, kom die bruidegom, is al jou klere wit, rein gewas deur die bloed van die lam? Is jy ook bereid om aan die fees te sit, deur die kosbare bloed van die lam? O ja, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? Leg die sonde af wat jou nog so besmet, word gewas in die bloed van die lam. Die fontein vloei nog wat nou jou siel kan red, deur die kosbare bloed van die lam. O ja, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Ja, is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? O ja, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Ja, is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? O ja, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Ja, is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? O, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Ja, is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? O ja, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Ja, is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? O, is jy rein deur die bloed, halleluja, deur die kosbare bloed van die lam? Is jou klere vlekloos soos die sneeuw, so wit deur die kosbare bloed van die lam? Daar is krag, ja, wonderwerkende krag in die dierbare bloed van die lam. O, daar is krag, ja, wonderwerkende krag in die dierbare bloed van die lam. O ja, daar is oorwinning, ja, wonderbaar oorwinning in die dierbare
ja wonderbaar geneesing, die dierbare bloed van die lam, daar's geneesing, ja wonderbaar geneesing in die dierbare bloed. Oh, halleluja, daar is kracht, ja wonderwerkende kracht in die dierbare bloed van die lam, daar is kracht, oh kracht, ja wonderwerkende kracht in die dierbare bloed van die lam. Oh ja, daar's oorwinning, ja wonderbaar oorwinning in die dierbare bloed van die lam, daar's oorwinning, ja wonderbaar oorwinning in die dierbare bloed van. Prys die Here, daar's geneesing, ja wonderbaar geneesing, die dierbare bloed. Oh halleluja, daar's geneesing, ja wonderbaar geneesing in die dierbare bloed van die lam. Oh, Here sê die lam, ja, Here sê die lam, hy het sy bloed gestort vir my en vir jou. O, hy sal ons met kracht bestraal, sodat ons nooit sal verdwaal. Daar is kracht, ja, daar is kracht in Jesus se bloed. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, onze Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op hierdie aarde. Dankie vir u seun, dat u hom gegee het as 'n skuldoffer. Halleluja. Dankie Here Jesus, dat u die lam is wat geslag is. Dankie o Gees van God, wat die hele tyd saamgewerk het. Wat die mens ook kan oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. En daar is net iets wat ons kan verlos van sonde. En dit is die bloed van die lam. Prys die Here. Baie, baie dankie Here. Dit wat ons in hierdie dag gesing het, is so waar. Vraag wat gevra word, is jy rein? En Here, baie, baie dankie. Dat dit is die vraag wat ons elke dag van ons lewens moet antwoord. Is jy rein deur die bloed? O Here, dankie dat daar is versoening, dat u tree vir ons in. Halleluja, u is die voorspraak, u is die middelaar, u is die reiniging van sonde deur u kosbare bloed. Baie, baie dankie, dat net die bloed kan ons gebring het, dat ons waarlik kinders van God is. Erfgename, broers en susters. Halleluja. Dankie vir die bloedverbinding wat ons met u het, dat ons bloedverwante kan wees. In Christus, in sy bloed. Baie dankie, dat ons in hierdie dag besef, Here, dat die bloeddraande evangelie, die enigste reddende evangelie is, wat daar is. Halleluja. En ons prys u daarvoor, Here, daarom kan ons ook sing. It's dripping with blood, this Holy Ghost gospel, it's dripping with blood. Halleluja. Here, u bloed het gevloei, die disippels se bloed het gevloei, u kinders se bloed het gevloei. Halleluja, van die Ou Testament af. Abel se bloed het gevloei. Baie, baie dankie. Diere se bloed het gevloei, terwille van ons as mense oortredinge. Terwille van ons sondes en ons ongeregtigheid. Gee groot genade, Here, dat ons hierdie evangelie nie uit ons lewens sal kry nie, maar Here, laat dit
altyd deur ons lewens verkondig sal word, sodat U waarlik kan red en kan vrymaak, die wat na U toe kom. Baie, baie dankie vir U woord dan ook in hierdie môre. Baie dankie, Here Jesus, dat ons ook kan bid. Elkeen wat 'n oor het, sal hoor wat die Gees aan die gemeente sê. En Here, laat elke oor ook bestryk sal wees met U bloed, sodat die geregtigheid, sal kan ingaan, die waarheid, en dat die verderwer nie inspraak sal kan lewer in elke lewe nie. Net U bloed kan dit keer, en daarom vra ons dit. Halleluja. Baie dankie dat ons dan in hierdie oomblik ook kan saambid vir almal wat siek is. Here, ons sing, daar is genesing, wonderbare genesing in die dierbare bloed. En Here, ons weet dat deur U wonde daar genesing gekom. Maar Here, hierdie genesing is alles in U bloed. Daar is niks wat in die Nuwe Testament is wat gedoen word, wat nie in U bloed is nie. En ons dankie dat die genesing is ook daar, en ons eer U, dit kom deur U wonde, en ons prys U daarvoor, en daarom bid ons vir elke sieke, vir genesing in die naam van Jesus Christus. Halleluja, dankie dat U die werk doen. So bid ons vir al die gebedsversoeke. Here, selfs gebed is in die bloed. Halleluja, want die hele Nuwe Testament is in die bloed. Baie, baie dankie, Here Jesus, dat ons kan bid vir hierdie gebedsversoeke, en ons weet dat U hoor en U antwoord, want U het die bloedoffer gebring. Ons eer U daarvoor. Halleluja, dat U dit doen vir elkeen. So bid ons weer eens vir reën. Dankie sê vir al die reën wat al reeds geval het, en die reën wat heiliglik geval op verskeie plekke. Here, U word verheerlik hierin, want U het gesê U sal dit doen, en ons eer U dat U dit doen, en ons dra die getuienis daarvan. Baie, baie dankie dat U ons nou saam seën in U wonderlike naam, en ons prys U. Amen en amen. Prys die Here, ons is dankbaar om saam te wees in hierdie môre, en ons groet U almal in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ek is pastoor Flippie Gerber, en my telefoonnommer is 082-874-1705. Halleluja. Ek wil die Here baie, baie dankie sê vir die Heilige Gees, soos die skrif sê, wat ons sal leer en lei in die hele waarheid. Ek dink daar is iets wat die mens baie verkeerd verstaan, en ek sien in hierdie tye baie op die Facebook dat die mens begin glo dat hy wat glo en hom laat doop sal gered word. So, dis al wat jy bedoel. Eers as jy klaar gedoop is, dan sal die saligheid en die verlossing ensovoort plaasvind. Nou, ek wil vandag vir u weer dit sê, dis die grootste leuen wat ooit verkondig. Ja, maar die woord sê so. Maar die probleem is nie dit. Ken jy alles van die woord? Dat jy kan sê, dis die alleen waarheid. Dat hy wat glo in hom dood sal gered word. Hy wat glo in die naam van die Seun van God sal gered word. Hy wat glo dat Jesus Christus die Seun van God is, sal gered word. Dis alles reg. Hy sal gered word. Sal gered. Hy wat glo in hom dood sal gered word. Sal gered word. Eerste, hy wat glo deur die geloof in Christus Jesus as jy klaar geglo het, die geloof alleen kan jou red met die bloed. Die doop kan nie dit doen wat die bloed van Jesus Christus doen. En jy sal dit baie duidelik verstaan in hierdie dag. En ek wil net dit sê. Die mens, God het die mens gemaak. Gees, siel en liggaam. Nou, wanneer ons praat van die liggaam van die mens, bestaan uit gees, siel en vlees. Dis die liggaam. Maar wanneer ons praat van die vlees, praat ons van die vleeslike deel van die liggaam. Ons kry die geestelike deel, ons kry die sieldeel,
en ons kry die vleesdeel. Dit vorm die liggaam van die mens. Nou, hier is iets wonderliks in die woord van die Here. En dit is wanneer ons gaan kyk net na die skepping. God het die mens gemaak, die vleeslike mens, met 'n siel. En hier is iets interessant. In daardie stadium was die mens gelyk aan die diere van die veld. Hy het 'n siel gehad, hy het vlees gehad, en hy het 'n bloed gehad. Dis die 3 dinge wat die belangrikste is. Maar, toe kom die verskil, en God blaas sy asem, dit meen, van sy gees, as die Maleagi gelees, en sê, God het net een mens gemaak, alhoewel hy nog gees oorgehad. Dit meen, hy blaas van sy gees in Adam, en dit vorm die gees van die mens, en dit maak die siel 'n lewende siel, wat die diere nie het nie. Halleluja. Daarom sê hy in Prediker, die siel van die mens sal opgaan, en die siel van die dier sal teruggaan aarde. Want die dier het nie 'n lewende siel nie. Halleluja. Nou, hier is iets interessant. So daar is 3 dele in hierdie een liggaam. Die gees wat God in ons geblaas het, die woord van die Here sê, ook in Prediker, hy sê dat die gees van die mens is 'n lamp van die Here. Dit meen, my gees is 'n lamp van die Here. Dis die eerste ding. Dan het ons die siel. Die siel is in die bloed, en die lewe is in die bloed. Dis die siel. Luister mooi. Die siel is in die bloed, en die lewe is in die bloed. Dit meen, die siel is deel van die bloed, en die siel is deel van die lewe wat in die bloed is. Dan kom ons by die vleeslike, die stof, en dit sal tot stof terugkeer. Halleluja. En wat hier vir my wonderlik is die Bybel sê, hy sê, as die mens sterwe, sal die gees wat God gegee het, terugkeer na God. Jy moet mooi kyk, terugkeer na God. En die liggaam terug na die stof, waarvan die Here die mens gemaak het. Dit sê die woord baie duidelik. Dit is eintlik interessant dat hy sê nie waarheen die siel gaan nie. Weet jy waarom? Want jou siel, waar jy jou siel wil hê, is jou keuse. As jy die ewige lewe wil hê, as jy wil hê, jou siel moet die ewige lewe hê, en dit is jou wil, dan moet jy God se wil bo jou wil plaas en sê, nie meer my wil nie, maar u wil. Maar, wanneer ek wil hel toe gaan, is dit ook my keuse. Halleluja. Dis waarom God nie bepaal het waar jy in jou siel gaan nie, behalwe in die begin. Gesê, as jy sondig sal jy sterwe. Dit meen, jou siel sal sterwe en jou liggaam sal sterwe. Maar die heel eerste iets wat gesterwe het in die tuin was die siel. Dit meen, hy was onderworpe daaraan om die ewige dood te sterwe. Halleluja. Want die vleeslike liggaam het bly lewe. Maar hy het later ook gesterwe. Dit het die woord van die Here bepaal. Nou, hierdie ding is dat die siel het God, want daarom sê God het sy maaksel vertrou. Hoe het God sy maaksel vertrou? Nou, om te kyk of sy maaksel sy wil sal doen. Wat was God se wil? Nou, as julle eet, sal julle sterwe. Ek wil nie hê julle moet sterwe nie. Maar as julle eet, sal julle sterwe, want ek het die boom van die lewe ook in die tuin. So, jy het die keuse. As jy nie eet nie, sal jy lewe. As jy eet, sal jy sterwe. Dis jou keuse. Dis jou wil, en ek gaan nie daarby inmeng nie. Dis joune.
as ek kyk na die woord, God het sy maaksel vertrou. Nou, dit meen, God wou nie weet wat die mens gaan kies nie. Hy het sy maaksel vertrou. Halleluja. En toe die mens kies om te eet, was dit nie iets wat God vooruit geweet het nie. Ja, maar hy is alwetend. Omdat hy alwetend is, omdat hy almagtig is, kan hy iets uit, as hy ons sondes agter sy rug werp en nooit weer daaraan dink nie. Hoe is dit moontlik? Dis God. As hy sê, ek sal nooit weer aan dink nie, sal hy nie, dit sal nooit weer by hom opkom nie. En die keuse wat die wil van die mens is, die mens bepaal het self. God dink nie eers daaraan wat die uitkoms gaan wees nie. Hy het dit verwyder van hom af. Nee, ek vertrou hulle, klaar oor uit. Ek wil niks weet van wat hulle gaan kies nie. Ek vertrou hulle. En die mens doen skade aan die vertroue wat God in hom gehad het. En hulle doen dit wat hy gesê het, moet dit nie doen nie. Dit meen, hulle is ongehoorsaam aan sy woorde. En wat gebeur? Die mens sterf. Eerste, die siele dood. En dan, dit is die ewige verdoemenis. En dan, die tweede dood, is die dood van die liggaam. So, ek wil hê moet mooi kyk, ons moet nie, wanneer ons kom by die bloed van Christus, nie weet wat presies aangaan in ons nie. En dit is waarom het belangrik is, en wat interessant is, die Here Jesus, hy sê dit in Jesaja 53, hy het sy siel as 'n skuldoffer gegee, nie sy liggaam nie. Kan ek dit weer vir jou sê? Hy het sy siel, want die Here wil die siel red, die liggaam sal outomaties kom. Maar die Here wil die siel red, want as die siel gered word deur die bloed, dan is daar hoop vir die liggaam ook. Halleluja. En hierdie twee, die siel en die liggaam, met die gees kan ons niks doen nie, want dis 'n lamp van God. Dis al, hierdie lamp moet aan die brand gesteek word. En dit kan alleen gebeur deur die bloed van die lam. Halleluja. Kan ons gered word en dan kan God sy liefde in ons hart uitstort deur die Heilige Gees wat hy aan ons het gegee. So, daar is die lamp. Nou, die Here sal sorg dra vir die lamp. As my siel gered word deur die bloed van die lam, nou, dan sal my lamp ook aan die brand gesteek word. Dis waarom God die Vader van die ligte genoem word, want die gees van die mens is 'n lamp. En hierdie lamp moet brand. En hierdie gaan terug na God. Die dag is hy sterwe. Dit meen, God maak die lampe by mekaar. Halleluja. Prys die Here, want dit behoort aan God. Want hy het dit gegee. Jy moet nie dink, omdat God jou lamp vat as jy die dag sterwe, dat jy gaan na hemel toe. Nee. Die Here haal net die lamp uit wat hy ingeblaas het, daar in die begin. Hy haal hom net weer uit. Dan word die siel sterflik, nie met die dood nie, maar met die ewige hel, daai dood. Kom ons gaan net verder. Halleluja. Nou, mense, ek kan nie baie daaroor praat nie, maar ek wil net dit sê, en dit is dat, hierdie mense wat verkondig dat, glo en laat jou doop, ken nie die woord van God nie, en die sal gered word, hulle ken nie die woord van God nie. Hulle weet nie wat Christus werklik kom doen nie. Nou, hulle wil hulle kerke vol kry deur mense te doop. So, jy het nie nodig om enige iets te doen nie. Glo jy in die Here Jesus Christus, glo jy in sy naam, glo jy dat hy die Seun van God is? Ja, amen. Kom ons doop jou, nou is jy gered. Dis alleen uit die put van die hel. Daar's een ding wat belangrik is, en dit is die bloedverbond. Die Here het met Abraham 'n bloedverbond aangegaan. En hy sê hierdie woorde, Genesis 17 vers 4, wat my aangaan, kyk, my verbond met jou is met jou, en jy sal die vader
van menigte nasies word. Halleluja. Hy sal die vader van menigte nasies word. Almal in die Nuwe Testament wat deur die bloed van Jesus gered word. Sover die aarde aangaan, is Abraham ons vader. Dit sê die woord baie duidelik. Want ons almal kom uit een bloed uit. En God sluit met Abraham wat uit dieselfde bloed kom as Adam, sluit hy 'n bloedverbond. 'n bloedverbond. En hierdie bloedverbond is vir al die nasies, want die woord van die Here sê vir Abraham, die kinders moet besny word op die seuns op 8 jaar, en die vreemdelinge en die mense wat vir jou kom werk ensovoorts, die slawe ensovoorts, al die manne en al die seuns moet ook besny word. Dit meen dat die heidene het alreeds by die eerste verbond onder hierdie bloedverbond ingekom deur die besnydenis. Jy moet dit mooi verstaan. So dit is waarmee Paulus sê, in Christus is dan nie Jood of Griek of vry man nie. Waarom? Want die verbond veroorsaak dat selfs die heidene besny word, wat by Abraham hulle werk, ensovoorts. So, dit wat die woord hier sê, menigte nasies, dis waarom hy sê, en hy het ons gekoop deur sy bloed, uit elke volk, nasie, stam en taal. Dit het al by Abraham gebeur, met die eerste verbond. Nou met die tweede verbond, is dit die bloed van Jesus, en nou word die skeidslyn tussen hierdie twee afgebreek. Ek wil sê die skeidingsmuur tussen die twee word afgebreek deur die bloed van Jesus, en die Jode en die heidene word een nuwe heilige volk. Klaar. As jy 'n Israeliet wil wees, dan weet jy die saak laat jy by die bloed uitkom. Want jy sal met jou Israelitiese geloof hel toe gaan. As jy 'n Jood wil wees, as jy 70 Adventist wil wees, ek gee nie om wat jy is nie. As jy nie deur die bloed kom nie, gaan jy hel toe. En hier is baie iets interessant. Ek wil net vra, die eerste verbond is met bloed ingewy. Is ek reg? Ek wil net vra, kan die doopwater die eerste verbond inwy? Kan die doopwater? Nee, hy kan nie. Want water beteken niks by die Here nie. Met water het hy die wêreld laat vergaan. Maar daar is 'n redding in water, ek sal later daarby kom. Maar die bloedverbond het niks met water te doen nie. Het niks met die doop te doen nie. En die Nuwe Testamentiese verbond, die tweede verbond, is ook met bloed ingewy, maar hierdie keer, heel eerste, met die besnydenis van die Here Jesus, en tweede, toe hulle hom versny en hom slag en hom aan die kruis hang, toe word die Nuwe Testament met bloed ingewy, nie met die doop nie. Halleluja. Hoor wat sê die woord van die Here? En dit is in my baie mooi. Hy sê die 17de, 13de vers, Genesis 7, die wat in jou huis gebore word, wat met jou geld gekoop is, moet sekerlik besny word. So moet dan my verbond in hulle vlees wees as 'n ewige bond. Aan wie? Aan die slawe. Die wat Abraham hulle koop as slawe. So, hy sê, so moet dan my verbond in hulle vlees, die slawe se vlees, wees 'n ewige verbond. Dit meen hierdie ewige verbond het alreeds by Abraham begin vir alle nasies, volke en tale. Wat nog te sê van die tweede verbond, die nuwe verbond? Daardie bloedverbond, hierdie bloedverbond is vir stamme Israel, volke, nasies en tale. Halleluja. Wil jy deur jou Israelitiese geloof die bloedverbond verbreek? Jy
kan in jou lewe dit nie reg kry nie. Ek wil dit vir jou sê. Nou as jy dit vir my sê, sal ek vir jou lag. Want God het die ganse mensdom op hierdie aarde ingesluit by die nuwe bloedverbond. Halleluja. Prys die Here. Nou, hier is 'n baie interessante ding. Die Tweede Testament is ook met bloed ingewy. Jesus is besny, en die woord sê, die woord praat van die versnyding. Ja, hy is ook geslag en aan die kruis gehang, dit meen op die altaar, en dit is die nuwe verbond, of die tweede verbond. Nou, hier is iets wat interessant is, wat nie interessant, wat goddelik is. Nee. En dit is bloedvergieting. Bloedvergieting was van die begin af. Wat was die heel eerste bloedvergieting? Genesis 3 vers 21. En die Here God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaak en hulle dit aangetrek. Dit meen om hierdie velle in die hande te kry, moes God bokke slag en hierdie bokke se bloed is vergiet. En daardie vergieting van die bloed, luister nou baie mooi, het alreeds vir Adam en Eva vergifnis gebring. Alhoewel hulle vervloek en gestraf is, alles bevloek is en hulle gestraf is, het dit vergifnis gebring. Dis waarom die offer van Abel so belangrik is, dat God het Abel en sy offer genadiglik aangesien. Vergifnis, wat bring vergifnis? Genade. Maar wat bring genade? Die bloed wat vergiet is. Luister baie mooi vandag. Die vergiete bloed van die bokke wat die velle van gemaak is en die vergiete bloed van Abel, van die offer, bring vergifnis aan, maar die offer bring ook genade vir die mens. Dit meen, die God sal genadiglik wees oor die mens om hulle te vergewe. Nou word Abel doodgeslaan en nou roep sy bloed van die aarde af. So die bloed spreek nou. Die bloed van die mens sal altyd spreek. Halleluja. En nou gaan ons verder. En hy sê hierdie woorde in in Hebreërs 9 vers 22. En byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas. Kan ek dit weer sê? Sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Dis waarom die bokke geslag is. Daar moes bloedvergieting kom vir vergifnis. Nou, ek wil net dit vra. Sonder bloed vind daar geen vergifnis plaas nie. Nou wil ek net vra, hoe is dit dan dat die Bybel sê hy het glo na wat doop en tot vergifnis van sonde en reiniging van sonde ensovoorts. Kom ons sê dit. Die bloed van Jesus wat uitgestort is, dit meen die vergieting van bloed, die bloed aan die kruis, het die hele Nuwe Testament is in die bloed. Dit meen, selfs die doop is in die bloed. As dit nie vir bloedvergieting was nie, sou die doop vir jou niks beteken nie. En dit meen net een ding, as jy nie gered word en verlos word deur die bloed van die lam in Christus nie, en jy laat jou doop, dan doop jy jouself onder 'n oordeel in. So julle wat verkondig, glo en laat julle doop, julle sal gered word. Julle verkondig 'n oordeel oor die mensdom. Waarom preek julle nie oor die bloed nie? Kom maar sê nou vandag vir u. Dat as jy
bly by die doop wat kan red en vergewe, ensovoorts, ensovoorts. Wat ek nou vir jou sê, sal jy saam met jou doop die ewige verdoemenis ingaan. Want die bloed moet eers vergiet word, en die bloed moet eers in my lewe werk, voordat ek my kan laat doop. As ek dit nie glo nie, dit meen, as ek nie glo in die bloed, verreiniging ensovoorts nie, maar en ek laat my doop, beteken dit vir my niks, want die doop is ook in die bloed. Halleluja, die hele Nuwe Testament is in die bloed. Prys die Here. Nou sê hy, kom ons gaan net na Exodus 12 vers 7, en hulle moet van die bloed neem en dit stryk aan die 2 deurposte en aan die bootdrempel, aan die huise waarin hulle eet. 13 vers, maar die bloed sal vir julle 'n teken wees. Wat is die bloed? 'n teken. Halleluja. Die bloed van die kruis, met Jesus aan die kruis, wat is dit? Dis die teken van my redding. Dis die teken van my versoening met God. Jesus aan die kruis, die bloed van die kruis, alleen kan vir my versoening doen. Lees vir my in God se woord waar die doop versoening kan doen voor God. Kom, my versoen met God. Lees dit vir my in die woord. Waar die doop my kan versoen met God. Hy kan nie, want dis net die bloed. Kom ons gaan lees verder. Halleluja. Hy sê, dit sal 'n teken wees aan die huis waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. En daar sal geen verderflike plaag onder julle wees, wanneer ek Egipte land tref nie. Nou, vat die mense vandag Psalm 91. Hulle maak dit oop in hulle Bybels. Die Here sal jou bewaar, die Here sal jou beskerm, en die vuurige pyl sal jou nie tref nie, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Kom ons sê ek nou vir iets. Vat Psalm 91, sit dit in die bloed, en daardie Psalm sal vir jou 'n werklikheid word soos nog nooit van tevore nie. Al is dit in die Ou Testament. Want alles wat Psalm 91 sê, word in die hele Nuwe Testament beskryf. En die hele Nuwe Testament is in die bloed. Vat die volgende keer, as jy jou Bybel oopmaak, en sê, Here, Psalm 91 vir my, dankie dat hierdie Psalm ook in u bloed is, en ek pleit u bloed, ek besprinkel u bloed oor hierdie skrif. Kry die Psalm in die bloed, en die bloed kry jou in die oorwinning. Kom maar sê ek nou vandag vir jy nog iets. Die doop het vir jou geen oorwinning nie. Niks. Die bloed wel, want hy sê dit in Openbaring 12 vers 11. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis. Nou, en hulle het hulle lewe tot die dood toe nie lief gehad nie. Halleluja. Waar hulle lewe tot die dood toe nie. Waar die dood? Die dood van die kruis. Dit meen, ek gee nie om, ek het my lewe nie so lief dat ek nie saam Christus gekruisig wil word en saam met Christus wil sterwe aan die kruis nie. Broer, ek sterwe eerder elke dag aan die kruis saam met Christus. Want ek het my lewe nie so lief nie, want my lewe is vir my niks werd nie. As my lewe nie in die bloed is nie, dan is my lewe niks werd nie. Nie eens vir die Here nie. En dit kan die doop nie doen nie. Wat sê hy verder? Hy sê, neem die bosie, ek gaan net vinnig lees, en hy praat van dit aan die deurposte beskryf word, maar hier is iets wat baie belangrik is. Maar niemand van julle mag uit die deur van sy huis uitgaan tot die môre toe nie. Moet nou baie mooi luister. My stryk die deurposte
met die bloed. O, halleluja. En laat almal ingaan en maak die deur toe. Want as jy die deur oopmaak en jy stap uit, dan stap jy onder die beskerming van die bloed uit en dan kan die verderwer jou tref. Want die Here gaan eers vir jou sien en dan die bloed, maar dan gaan dit te laat wees. Want jy uit die bloed uitbeweeg. Jy onder die bloed uitbeweeg. Halleluja. Jy wegbeweeg van die bloed. Halleluja. Dit is so wonderlik. Dit meen binne in die huis word almal beskerm deur die bloed en almal in die huis, sy eerstelinge word gered om te bly lewe deur die bloed. O, halleluja. En die Here sê op een plek, hy sê in hierdie instelling, dit meen, hierdie Pasga, moet vir julle 'n ewige instelling wees, vir al julle geslagte, en dit geld nie net vir Israel nie, dit geld vir al die geslagte, wat ook besny is. Halleluja. En daarom die bloed van Jesus, die Pasgafees, toe Christus geslag is aan die kruis, bly onder die bloed, bly binne die bloed, nie op 'n ander plek nie, want waar is hierdie lam geëet? Binne die huis, met die bloed wat beskerm. So bly binne in die huis. Halleluja. Gaan deur die bloed in die huis in. En ek wil nou vandag vir jou sê, deur die doop sal jy nooit in die huis van God eendag ingaan. Net deur die bloed. Want Jesus is die deur tot die Vader. Halleluja. En hierdie deur met sy kusyn is met bloed bestryd. En ek kan alleen deur die bloed in die huis van die Vader ingaan. Die doop kan dit nie vir my doen nie. O, halleluja. Hoor wat sê hy? Hy sê, want die Here sal deurtrek om die Egiptenaar swaar te tref, maar wanneer hy die bloed sien aan die drempel en aan die 2 deurposte, sal die Here by die deur verbygaan en die verderwer nie toelaat om in julle huis in te gaan om te slaan nie. Halleluja. Kom maar sê nou, as jy deur die bloed gekom, sal die verderwer nie toegelaat word om in jou huis in te gaan en jou te slaan. Praat nie van gemartel word nie, dis, o halleluja. En dat die sterwe te wille van Christus en die bloed vloei te wille van Christus. Nee, dit is ons deel. Dit is ons enigste offer wat ons kan bring, ons bloed, omdat ons kan sterwe vir Christus. Sterwe te wille van die evangelie. Sterwe te wille van die volgende broer en suster. Halleluja. Nie soos die bloed van die lam nie. Hy sê hierdie woorde, Matteus 26 vers 28, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sonde. Hoor weer, die doop kan jou nie vergewe of reinig of red, enigstens as die doop self nie in die bloed is nie. Dit meen, wanneer ek my laat doop, dan laat doop ek my met 'n doop wat in die bloed is. En daarom, wanneer ek my laat doop met die doop wat in die bloed is, dan is daar ook vergifnis en reiniging en redding van sonde ensovoorts. Dan werk dit, want die doop is ook in die bloed. Maar
om in die bloed te kom, om vergifnis te kry van sonde deur my te laat doop en reiniging ensovoorts, moet ek eers sorg dat ek in die bloed kom, daar waar die doop ook is. Daarom sê hy in Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing deur sy bloed. En as ons daar binne in Christus is, in sy bloed, deur sy bloed, dan vind ons die doopwater daar. Dis waarom mense, nadat hulle tot bekering gekom het, ou broer, in die bloed van die Here het hulle gereinig, dan roep hulle so uit, ek wil gedoop word. Waarom? Want hier in die bloed vind hulle die doop. Halleluja. En wanneer jy gedoop word dan, met die doop wat in die bloed is, broer, halleluja, dis nou nie net meer water nie. Nee, dis bloed, dis gees, dis water, halleluja. Wat sê die woord? Die Israeliete roep uit, laat sy bloed op ons en ons kinders kom. Hulle weet nie wat hulle gesê het nie. Hulle het 'n skuldig gemaak aan bloedskuld. Maar die woord sê op een plek, dat die Here sal hulle bloedskuld van hulle al wegneem. Hoe? Deur sy bloed. Hy het ons bloedskuld, sy bloed wat op ons hande was, het hy weggeneem, deur sy eie bloed uit te stort. Kom ons gaan verder. Markus 14 vers 27, hierdie is 'n baie belangrike vers. En hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort is. Nou gaan hy verder. Hy sê, Lukas 22 vers 20, net so neem hy ook die beker na die maaltyd en sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. Waar is die Nuwe Testament? In die bloed van Jesus. Hoor wat sê 1 Korintiërs 11, maar ons gebruik almal hierdie gedeelte by die nagmaal 25. Net so ook die beker na die ete met hierdie woorde. Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. So dit was as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Wat se gedagtenis? Sy dood, sy kruisiging, sy bloed, die bloed van die kruis. Dis waaraan ek dink wanneer ek die nagmaal gebruik. Nou gaan hy verder. Halleluja. Hy sê, drink van dit in my bloed, doen dit. En so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Dit meen, ek moet hierdie beker drink, want die Nuwe Testament is in hierdie bloed. Dit meen, as ek hierdie beker neem, dan drink ek die hele Nuwe Testament. Dit meen, die hele nuwe verbond. Hierdie testament wat met bloed ingewy is, ek drink dit. Dit meen, alles in die Nuwe Testament is in die bloed. Halleluja. Selfs die doop van die Here Jesus. Hy sê, laat dit toe, laat alle geregtigheid vervul. En ons kan alleen geregverdig word van die sonde deur die bloed, dit sê die skrif. Wanneer ek geregverdig word van die sonde deur die bloed, dan vind dit plaas binne in Christus. Want dis waar die verlossing ook is. Dis waar my redding ook is. Dis waar my saligheid ook is. Alles is in die bloed. Halleluja. En nou, wil ek verder gaan. Hy sê hierdie woorde, ek het dit al genoem oor dat die bloed, die doop is ook in die bloed. Kom ons gaan net verder, want julle almal wat in Christus gedoop is, halleluja, hoe in Christus gedoop is, die doop is in die bloed, en nou word ek in Christus gedoop. Waarom? Want die doop is in die bloed. Dit is so eenvoudig. Ek het deur die bloed in Christus gekom, daar het ek my verlossing gekry, die saligheid verkry, ek het alles wat die bloedwerk gekry, en daar vind ek ook die doop, en nou word ek in Christus gedoop, hoor wat sê hy,
Hy sê, want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Halleluja. Is nie wonderlik nie? Die oomblik wat ek my doop, dis 'n manifestasie, die water is 'n manifestasie van wat nou in Christus gebeur, maar dit gebeur nie met water nie, dit gebeur met bloed. Water en bloed. Dit wat ons sien is water, maar dit wat ons nie sien nie, is die bloed, en die water en die bloed. Halleluja. Getuig hierdie twee nie saam nie. Kom ons gaan net verder. Halleluja. Hoor wat sê die woord van die Here. Hy sê 1 Korintiërs 11 vers 27, wie dan op onwaardige wyse brood eet en die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Onwaardige wyse. Kom maar sê ek nou, jy wat verkondig, glo en laat jy doop, jy sal gered word. Moet dit nie wag om aan die tafel van die Here te sit. Want jy eet en jy drink 'n oordeel oor jouself. Jy verag en jy vermy die bloed van Jesus. Halleluja. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself. Hierdie ding is interessant. Nou, ek moet deur die bloed kom. Hoor nou baie mooi. En ek kan alleen deur die bloed kom, deur my saam met Christus te kruisig, saam met Christus te sterwe. Nou kom ek deur die bloed. Halleluja. Hoor wat sê? Dit meen, aan die kruis, om saam met Christus gekruisig te word, nou kan ek die bloed van die kruis, ek kan van sy liggaam eet, en ek kan nou van sy bloed drink. Nou. En nou het ek lewe in my. So ek kan nou maar sterwe, hier aan die kruis. Ek kan nou sterwe, want ek het lewe in my. Al het hy gesterwe, hy sal lewe. Dit meen, al sterwe ek aan die kruis, sal ek lewe. En hierdie ding is interessant. Die lewe kry ek deur die bloed, want die lewe is in die bloed, en die siel is in die bloed. Halleluja. En die Here wil die siel red. Die oomblik as die Here die siel red deur sy bloed, dan kry dit God se lewe, die lewe van Christus in. Halleluja. En my siel is nou 'n lewendige siel wat nooit weer sal sterf nie. Nou hier is 'n interessante ding. Halleluja. Nou word ek begrawe. Die ou mens word nou begrawe. Hy wat gedood gegaan het, die siel lewe. En nou word hy begrawe. Dit meen die ou mens word nou afgelê. En hy sal saam met Christus opstaan om in 'n nuwe lewe te wandel. Dit meen, nou gaan ons, die siel word aan die kruis, word hy versoen, gered, ensovoorts, deur die bloed. Die ou mens moet begrawe word, sodat hy kan opstaan om in 'n nuwe lewe te wandel. Waar die nuwe lewe? Daai nuwe lewe wat ons deur die bloed van Jesus Christus gekry het, want die lewe is in sy bloed. En my siel is in daardie bloed. En daar aan die kruis kry ek nuwe lewe. Halleluja. En wat gebeur? Nou word hierdie ou man begrawe, en nou kan hy opstaan saam met Christus om in 'n nuwe lewe te wandel. Dit meen hierdie lewe wat ek al reeds deur die bloed gekry het. Halleluja. Gaan lees net God se woord. Nou gaan ons verder. En hy sê hierdie woorde. Halleluja. Hy sê Korintiërs, Johannes sê hy, wat ek nou gelees, hy sê Johannes 6 vers 54, hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Halleluja. So, ek het die ewige lewe deur die vlees en die bloed van Jesus wat ek drink. Nou sterwe ek, 'n manifestasie. Ek gaan opstaan saam met Christus om in 'n nuwe lewe te wandel. Maar as ek hier sterwe, dan gaan ek die dag opgewek word. Op die laaste dag. En
in wat ek het die ewige lewe in my. Halleluja. Maar my ewige lewe en my siel gaan na Christus toe, daar onder die troon of in die derde hemel, maak nie saak waar. Halleluja, ek is daar, maar my liggaam lê in die graf. En omdat die doop in die bloed is die doop, ons natuurlike doop wat ons doen, om mense te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, nee. Is dit 'n manifestasie as jy die nuwe lewe het, en jy word, die vlees word, die siel het die nuwe lewe, die vlees word begrawe, en hierdie vlees staan saam met Christus op, om in hierdie lewe wat ek gekry het, te kan wandel. Wie? Die vleeslike. Maar as hierdie vleeslike die dag sterwe, sal hy opgewek word, want die siel het die ewige lewe, en hierdie vlees het begin wandel in die nuwe lewe. So, die dag as my siel opgewek, en my liggaam opgewek word, wat gebeur? My siel sal weer terugkeer tot die liggaam, en nou sal hierdie liggaam tot in ewigheid saam met die siel lewe. En weet jy wat wonderlik is? Wanneer dit gebeur, dan gee God die Vader die Gees vir ons terug. Dit meen, ons lig sal skyn. Ek praat van skyn. Soos die Here op die berg van verheerliking, daardie geweldige lig. So sal ons liggame lyk. Ons sal 'n lig wees. Maar alles het plaasgevind deur die bloed. Halleluja. Die Here sê in die woord ook, Johannes 6 vers 56, wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. So, halleluja, hy bly in my. Hoe kan ek waarlik sy bloed drink? Die nagmaal is eintlik 'n manifestasie. Dit is 'n voorbeeld van wat werklik gebeur in die gees. Omdat ek in Christus is, in sy bloed is, kan ek van sy vlees eet en ek kan van sy bloed drink. Dit meen, en solank ek dit bly doen in Christus, bly ek in hom en hy in my. Halleluja. Hy sê, geen dan ag op julleself, dis Handelinge 20 vers 28, op julleself en op die hele kudde, waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders van die gemeente van God, te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Halleluja. So my ou broer, as herder, die Here help jou. As jy aanhou net om te verkondig, hy wat glo en hom laat doop sal gered word, die Here help jou. Die hel wag vir jou. Want die Here het jou as opsiener aangestel, oor die kudde wat hy deur sy eie bloed, hy het jou nie as herder aangestel, oor die kudde, om hulle te laat doop nie. Hy het hulle nie bekom deur die doop nie. Hy het die kudde bekom deur sy eie bloed. Halleluja. Hoor wat sê die woord. In plaas van die bloed van Stefanus wat vergiet is, en ons weet het, die bloed van Stefanus spreek tot vandag oor die mensdom. Halleluja. Dis waarom hy sê, Romeine 3 vers 25, hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof. Halleluja. Hy wat glo, dit meen, deur die geloof, in sy bloed, word ek versoen met God. Hy sê hy wat glo, deur die geloof, in sy bloed, word ek versoen met God. Hou op die doop verkondig en verkondig net hierdie 3 dinge. Hy wat glo dat Jesus die redder is,
die verlosser is, die zaligmaker, en dat deur sy bloed alleen jy gered kan word en die ewige lewe kan kry, en die lewe in Christus kan verkry, want die lewe is in die bloed. Verkondig, bekeer jy. Halleluja. Kom tot inkeer. Hoe? Alleen die bloed kan dit vir jou doen. Waarom verkondig jy nie geloof alleen nie? Vergeet die dood. Want as jy by die geloof kom, dan kom jy by die bloed uit. Die bloed van die kruis, wat vir jou en vir my alleen kan versoening doen. Die doop kan dit vir geen mens. Lees in my 'n skrif waar die doop versoening doen vir jou. Net die bloed van die kruis kan dit doen. Om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sondes ongestraf laat bly het, wat tevore gedoen is, onder die verdraagsaamheid van God. Hy sê in Romeine 5 vers 9, veel meer dan ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed. Halleluja. Nee, ek wil nou sê, nie deur sy bloed nie, in sy bloed. Waar kry ek Christus se bloed? In hom. Ek kan net daar in hom, deur sy bloed wat in hom is, geregverdig word van die sonde. Die doop kan my nie regverdig, soos wat die bloed my kan regverdig nie. Hou op om 'n halwe leuen te verkondig. Of laat ek eerder sê 'n halwe waarheid. Maar 'n halwe waarheid is in elk geval 'n halwe leuen. Halleluja. Dit is die leuen, werklikheid. Deur hom gered word van die toorn. Sê net weer vir my. Jy vra altyd, waar staan geskrywe die bloed red my? Kom maar lees ek hierdie vers weer vir jou. Veel meer dan ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die troon. Waar? In sy bloed. Wil jy nou vir my sê, die bloed kan my nie red van die toren nie? Wil jy nou vir my sê, die bloed kan my nie red van die komende oordeel nie? Dit meen, jy wil vir my sê, die bloed kan my nie red van my sondes nie? Hy kan my nie vergewe nie? Halleluja. Wil jy dit nou vir my sê? Ek het 'n waarskuwing vir jou. Halleluja, en ek gaan dit lees. Jy wat die bloed van die Here verag en die bloed van die Here verwerp, deur net te sê, hy wat glo nou na doop sal gered word. Die saligheid kom nie na die doop nie. Die saligheid is in Christus, in sy bloed. Ek gaan net hierdie een vers nog lees. Hebreërs. Halleluja. Hebreërs 10 is die vers. Hy sê, in werklikheid, kom maar sê ek vir julle wat sê, hy wat glo en nou dat doop sal gered word. Julle is teestanders van die waarheid. Ek wil vir hierdie Church of Christ sê, julle is teestanders van die waarheid, en hoor wat met julle sal gebeur. Halleluja. Hy sê, maar 'n verskriklike verwagting van oordeel en vuurgloed, wat die teestander sal verteer. As iemand die wet van Moses verwerp, sterf hy sonder opvoeding op die getuienis van 2 of 3. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy verdien wat die seun van God vertrap? Kom maar sê ek nou vir jou. Daar's net een manier hoe jy die seun van God vertrap. En dit is as jy die bloed nie ag nie. As die enigste middel wat jou kan reinig, kan vergewe en jou kan red. As jy dit verag, vertrap jy Jesus Christus en dan wil jy hom nog verkondig. Hy sê, maar die seun van God vertrap en die bloed van die Nuwe Testament waardeur hy geheilig is, onrein geag. Halleluja. Jy ag die bloed van Jesus onreinig deur jou gedoopberei. Want die doop sal jou reinig, die doop sal jou vergeld. Ek wil nou vandag vir jou sê, daar wag vir jou 'n straf. Hy sê,
Ek wil dit weer sê, hoeveel swaarder straf dink julle sal hy ontvang wat die Seun van God vertrap het? Halleluja. Hoe vertrap? Dis sy bloed vertrap. Jy vertrap die bloed deur jou doop-evangelie. En die bloed van die Nuwe Testament waardeur hy geheilig is, onrein ag, dit meen jy deur jou doop-evangelie, ag jy die bloed van Jesus onrein. En die gees van genade gesmaak, want deur die gees van God is die liefde in ons harte uitgestort. En hierdie ding is baie wonderlik. Ek kan alleen die gees van God ontvang nadat ek deur die bloed gekom het. Ek was op 12 jaar gedoop met die Heilige Gees nog voordat ek gedoop is. Waarom? Want ek het deur die bloed gekom. Halleluja. Ek is eers agterna gedoop. Die Here het vir my gesê, 12 jaar, jy gaan jy nie nou laat doop nie. Dag as ek vir jou sê, dis reg, jy kan jy nou laat doop. En eers op 14 jaar het die Here dit vir my gesê. En nou wil jy hierdie doop wat jy verkondig, ek noem dit sommer 'n duiwelse doop. Nou, hierdie doop wat jy verkondig, sê, jy moet gedoop word. Jy lieg. Kom, jy moet deur die bloed gered word. Dis die begin van jou saligheid en die begin van jou ewige lewe. Dis alles in die bloed. Die doop het niks daarmee te doen nie. Die doop is ook in die bloed. En as jy die eerste gedoen het, deur die bloed gekom het, dan sal jy die doop ook sien en dan sal jy begeer om gedoop te word. En dis presies wat met my gebeur. Maar toe ek my op 14-jarige ouderdom laat doop, wat 'n heerlikheid was dit nie. Halleluja. Want nou het ek my in Christus, in sy bloed, ook met Christus bekleed. Halleluja, alreeds binne in Christus. Prys die Here. En dit is vir my so wonderlik. Halleluja. Die Here wil sal volgende Sondag aangaan, want daar is baie mooi dinge wat oor die bloed gaan. En mag die Here u almal ryklik seën. Halleluja. Onse Vader wat in die hemel is, wil vir u baie, baie dankie sê. Vir u onfeilbare woord. En die Here, u het gesê, ek oordeel niemand, maar die woorde wat ek spreek, dit sal hom oordeel in die laaste dag. En oh my God, hoe skuldig is baie pastore, predikers. Hulle luister dood eenvoudig nie na u woord. Here, dit is soos hierdie wat die doop voorhou. Hulle luister nie na u woord nie. Hulle verag die bloed, hulle vertrap dit, hulle verwerp dit. Maar ons bid vir groot genade van hulle. Laat hulle by die bloed begin. Want dis van Genesis 1 af tot Openbaring 22. Halleluja. Baie dankie. Dat selfs in die Ou Testament, deur die bloed van diere, is daar versoening gedoen vir die volk. Here, dit wat geen doop of geen mens of niks anders te kan doen, is net deur die bloed. En ons dank u daarvoor. Seën elkeen wat geluister het. En laat die woord van God ingang sal vind. En laat hulle hierdie woord van die waarheid met sagmoedigheid sal ontvang, wat in staat is om hulle siele te red. Dit sê Jakobus. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen.